Geagte vriende, baie welkom by die Irish Reformed Church. Ons in die Irish Reformed Church sien twee belangrike aspekte van die kerk en dit probeer ons so ver as moontlik uitbou. Die eerste een is die woordverkondiging. Ons probeer die woord van die Here so suiwer en met soveel integriteit as moontlik te verkondig en te bestudeer. So as u na die Irish Reformed Church toe kom, moet u weet, u gaan die woord van die Here hoor uit 'n suiwer geloof, opregte hart en 'n goeie gewete. Dis hoe ons die woord van die Here preek en dit sal altyd sentraal staan in ons bediening. Die tweede ding wat belangrik is, is ons ondersteuningsraamwerk. Ons wil mense ondersteun, ons wil hulle oorlaai met liefde, ons wil hulle oorlaai met sorg en ons wil hulle help so ver as ons moontlik kan. Veral immigrante, nuwe mense wat in Ierland aankom, dis die tipe mense wat ons graag wil ondersteun en wil bystaan. So, u is baie welkom om deel te neem aan al ons aktiwiteite. As u in Ierland woon natuurlik, dan het ons kerk 10:00 in die oggend op 'n Sondagoggend in Engels en ons het dan 12:00 kerk in Afrikaans. En ons het ook natuurlik 'n digitale bediening waarna u op die oomblik kyk, so u is baie welkom om op allerlei maniere by ons in te skakel. Sou u wou, ons is maar mense, ons maak ook maar foute en ons moet ook maar baie keer na onsself kyk en verskoning vra vir goeders wat ons verkeerd doen, maar by ons sal u suiwer liefde en suiwer woordverkondiging kry.